Ek was nie die heel eerste Afrikaanse nuusleser op televisie nie. Daardie eer kom wyle Roelf Jacobs toe wat op 12 Mei 1975 die eerste Afrikaanse televisie nuusbulletin aangebied het. Ek het die eerste keer op televisie verskyn op 26 November 1975, toe ek my eerste bulletin aangebied. Maar ek wil dit daarom net vir Roelf Jacobs ter ere nagee. So verskoon my dat ek jou wat dit betref moes korrigeer. Dan wil ek daarom ook net byvoeg by wat jy gesê het. Jy sê, die gehoorgestremdes was mal oor my, die manier waarop ek my woorde uitgespreek het, omdat hulle my lippe kon lees. Ek wil byvoeg, die blindes was mal oor my voorkoms. Rian is op die 5de Oktober 1945 in Randburg, Johannesburg gebore. Hy is die oudste van drie kinders. Sy broer het hom bekwaam as 'n wetenskaplike, maar hy het sy suster tragies in 'n motorongeluk verloor toe sy in haar vroeë 20's was. Ja, so die kinders groot geword. Is my broer, ja. Papa, hierdie was in Gravelot. Ja. Toe ons daai naweek by oom Piet hulle gaan kuier het. Daar is ouma, my ouma van moederskant, ouma van Wyk. Ja. Hy sê in die oë van sy aanhangers is dit sy familiewaardes wat aan hom geloofwaardigheid gee. Integriteit, dit is die een ding wat ek by my oupa en by my pa geleer het. Ek kom uit 'n huis waar integriteit ontsettend hoog en belangrik geag word. En ek is bly dat ek dit as 'n soort lewensbagasie saamgekry het. Daar's my oupa Grootjie de Beer en ouma Grootjie de Beer gewees. Nou, ek dink dit was met oupa se 50ste huweliksherdenking. Hy maak baie professionele vakansie en tuisvideo's. Dan skiet hy baie professionele, hou hom ook kalm en stil. Dat hulle sê en hier kom Anita nou aangestap, my dogter, in die agtergrond, 'n kameelperd. Dan klink dit soos 'n staatsrede of 'n begrafnis of 'n ding, maar dis uber professioneel. Ek sal dit altyd onthou, want ek ken nie ander mense wat sulke tuisvideo's skiet nie. Introverte persoon, ek is die introverte persoon. Hy is die een wat vreeslik maklik ook met mense kan omgaan en gesels en so aan. Ek is maar die stiller een van ons twee. Ek het nou uiteraard met hom en Rihanna baie lekker maats geraak. En ek het kersaande, oujaarsaande by hulle deurgebring. Maar van my heerlikste herinneringe is etes by hulle, want Rihanna kan 'n rystafel maak soos min. Gee my asseblief die voorreg en die geleentheid om vanoggend twee mense uit te sonder en te bedank. En dit is my vrou en my dogter. Rihanna en Anita wat deur die jare soveel aande alleen by die huis gesit het terwyl ek moes werk. Dit was ondenkbrode primêr. Maar dit was ook omdat ek dit geniet het, wat ek geniet het steeds om televisie nuus aan te bied. Ek sien myself as iemand wat in diens is van die publiek. En terwyl ek die publiek kan dien en die publiek nog erg aan my het, doen ek dit met die grootste genoeg. Maar hulle moet weet dat my vrou en my dogter soveel aande alleen tuis deurgebring het, opgeoffer het, naweke opgeoffer het, terwyl ek moes gaan werk. Baie dankie my lief, vir dit wat julle vir ons gedoen het. Ontsaglik gasvry. Lief, baie gemaklik as jy met hulle kuier. En ek dink nie daai deel van hom. Die humor en die speelsheid. Kom regtig oor nie, want ek dink mense sien hom regtig was hierdie rots
Want soos die tannie mos gesê, as het Rian dit sê, dan het die rarig in die nuus gebeur. Man, ek het hier een paar foto's wat ek vir jou wil wys, ter illustratie van waar het eindelijk alles begin het. My pa het so ou 1937 Oldsmobile gehad, toe ek een klein sientjie was, en die ou motor het een van die oudtijdse buisradio's ingehaad, wat net medium golf kon opvang. En as ons met die motor daar by Panorama se sentstasie verby gery het, het ek altyd vir my pa gesê, sit aan die radio, ek wil hoor hoe saai hulle uit. En daar het dit begin. Kyk, ek het eintlik tydens my studente daar op Stellenbosch al begin uitsaai op die radio. Ek het die SAIK studiebeurs gehad en die beurs het bepaal dat ek naweke en in universiteitsvakansies by die SAIK in Seepunt moes werk. Ons gaan baie jare terug, ons gaan terug na die radio daar toe. Ons was saam omroepers gewees en ek weet nie, dit was seker so laat 60er, vroeg 70er jare. My heel eerste stukkie uitsaaiwerk was as eerstejaarsstudent op Stellenbosch toe ek deelgeneem het aan 'n radiotheater. Soos Water op die grond, geskryf deur Karel Kielblok en opgevoer deur Susan van Wyk, die legendariese Susan van Wyk, wat destyds die een artes na die ander ingepalm het. En min het ek toegeweet dat ek tog eendag 'n uitsaaier sou word. En hier in my kroeg, soos jy kan sien, hang die mikrofoon wat uit die Afrikaanse radio atelier in Commissionerstraat in Johannesburg gekom het. En baie, baie bekende stemme het oor hierdie ding gepraat. Hier is so 'n versameling gesigte wat Len Lindekie geteken het van mense wat atelier 69, wat ek aangebied het, sy medewerkers was. Het was 'n baie gewilde radioprogram vir die jeug. En toe stuur die SAIK my Nederland toe vir 3 jaar, waar ek Afrikaanse programme aangebied het. Terwyl Rian in Europa werk, word daar in Auckland Park, Johannesburg, beplan en gewoel om reg te maak vir televisie. Ateliers word gebou, 'n sendernetwerk in plek gekry, toerusting word aangekoop en kundiges kom lei die operateurs op. Agter die skerms is dit 'n miernes van bedrywighede vir die eerste uitsendings in die middel 70s. Regisseurs word tuis gemaak in die fynere kuns van uitsaai en 'n netwerk word geskep om inligting van die uithoeke van die wêreld te kry. 'n Hele TV-nuusafdeling word gebore en personeel opgelei. Kyk ons vandag terug na die toerusting, lyk dit maar primitief, maar toe was dit die beste wat tegnologie kon bied. Rekenaars was maar skaars met beperkte funksionaliteit. Als benodig vir uitsendings moes met die hand gemaak word. Die stelle en elke prentjie soos benodig. Die tikmasjiene het geraas, die bande het gerol en Suid-Afrikaners het vasgenaal gesit en wag voor die kassie. En toe keer ek terug, toe is televisie pas in Suid-Afrika aangekondig en nou ja, in die toetsuitsendingstydperk het ek toe begin nuus aanbied. En toe stuur hulle my in 1981 Washington toe as verteenwoordiger in die Verenigde State en Kanada en by die Verenigde Nasies. En hier is ek besig om verslag te doen voor die Withuis. En op die foto staan ek voor die Capitol. Ek sê altyd, as ek nie die besluit geneem het om uitsaaier te word nie, sou ek nooit hierdie voorreg gehad het om die wêreld te sien nie. So ek dink tog, die besluit wat ek geneem het, het my lewe nie net dramaties verander nie, maar ook ten goede. Ek het by Monitor gewerk baie jare gelede. Toe was hy die Washingtonse korrespondent vir die SAIK. Toe het ons so in die nagte op die telefoon met mekaar begin gesels. Dan vra hy uit oor Suid-Afrika, ek vra uit oor Washington. So ek het geweet van hierdie man en ons het so half gevoel of ons mekaar ken, maar nie gesien nie. En toe heel wat later, wie het nou geweet, ek gaan opeindig by televisie, toe die man met die naam van Kruij my geleer wat ek weet van televisie nuus. Ek het natuurlik ook as radioomroeper die verpligting gehad om verskillende soorte programme aan te bied. En ek het selfs deelgeneem aan Simbamba, die kinderprogram destyds op die Afrikaanse diens, en storiekies vir die kinders voorgelees. Ek onthou so goed hoe Jeanette Spies, wat die aanbieder van die program was, een opname teruggestuur het en gesê het ek moet dit oordoen, want blykbaar het my maag geraas van die honger en die mikrofoon het dit opgetel. Ek weet nou nie of ek eintlik sy kinderkant ken nie, behalwe dat ek nou, jy weet, in die tyd by kinderprogramme was, toe hy die stemme van Haas Das gedoen het en die stem van Koning Rosekraans in die Liewe Heksie verwerkings wat ons gedoen het vir televisie.
Ach, dis niks te danke nie, koning majesteit. My wagte het om teruggevat gifappeltjie land toe. Hy sal nie gou weer hierheen kom nie. Ek hoop nie so nie, koning, want hy het my mer Marie gespot. Die woord is maar Mary Lavinia. Ek sal seker eendag haar das saam met my na my graf toe neem. Maar ek is bly dat 'n mens aangename herinneringe aan so 'n karakter het. En dalk het haar das by kinders net die saadjie gesaai om aan te hou nuus kyk. Al was dit nuus uit diereland. Ja. Ek het die laat berig gebring. Jy het dit al gegee. Af, skoort. Omdat mens altyd vir jou onderwyser, meneer of juffrou sê. Goed, ou slimkop, ek sal vir jou meneer of juffrou sê. Dit het vir my nogal 'n sagte plekkie in my hart gegee vir kinderprogramme. Dis vir my lekker om iets te doen wat die kleintjies geniet. Wat was jou eerste kennismaking met Rian Kruiwagen? Dink daaroor en deel dan jou herinneringe met ons op Facebook of Twitter. Net hierna. Dink ek altyd aan hom as 'n volledige uitsaaier. As dit eers in jou bloed is, is dit soos 'n virus wat jy nooit ontslaaf van kan raak. So ons sal so mekaar die oggend bel en sê, luister, hoe lyk ons span vanaand? Dan sal hulle vir my sê, my das lyk so en my pak lyk so. It's my heart. Die heel eerste televisie nuusbulletin wat ooit in Suid-Afrika uitgesaai is, was op maandag 5 Mei 1975. Dit was 'n Engelstalige bulletin, dit is aangebied deur Michael De Morgan en ek was die regisseur van daardie heel eerste televisie nuusuitsending. En ons het omtrent 2 dae lank opgeneem aan hom. Daar was een aand, gewoonlik, jy weet mos nou werk het in televisie nuus. Die 2-3 luistories kom heel laaste. En ek meen jy sit so en dan kyk jy so vir die papegaai lens en die logo hardloop en dan sien jy, o, dis die storie. En ek kyk so op en die eerste storie was myne. Is gruisam wat ek gaan vertel, maar dis al vir jou sê hoe snaaks hy is. En ek sien skielik is 'n Afrika land en daar's 'n geweldige uitbraak van die woord disentrie. Maar hy snaaks skryf op die papegaai lens en ek wil dit net met hom korrigeer. Ek sê vir hom, disentrie, het ek dit reg? Hy sê spuitpoepe. En toe moet ek sê, goeienaand. Jy weet, en dan kan jy nie lag nie, want ek meen, dit is net hoe dit nou gaan. Ek het my debuut voor die televisie nuusaanbiedingskamera gemaak op 26 November 1975. Daardie aand was Michiel Steenekamp geskeduleer om die nuus aan te bied. Hy is ter 11 ure verhinder. En omdat ek toe al 10 jaar lank 'n radioomroeper was en baie ervaring van radionuuslees gehad het, en as nuusregisseur geweet het hoe die ateljee in mekaar steek en wat die ateljee dissipline alles van 'n aanbieder verg en hoe om 'n televisie nuusaanbiedingsteks te vertolk, het die baas, ek dink dit was Sakkie Burger, nog vir my gesê, "Ou maat, jy moet ons nou uit die verknorsing uithelp. Lees asseblief vanaand." Maar almal lekker saamgewerk. Die Afrikaanse nuusspan het nooit moeilikheid gehad en daar was nooit 'n omstandigheid nie. Ek het opgetel dat in van die ander spanne is dit so, maar ons het vreeslik lekker saamgewerk. En baie grappies gehad. Baie sport, dit kan ek sê. Die lekkerste ding om saam met Rian te werk was die feit dat aan jou bulletin wat jy saamgestel het met moeite, het hy aangebied op 'n manier wat niemand anders kon nie. Met ander woord, hy het jou bulletin lewe gegee. Hy het hom laat leef. Hy's 'n professionele aanbieder. Hy's betyds. Hy weet wat aangaan. Hy ken die Afrikaanse uitsprake van woorde. Hy ken die Franse uitsprake en so aan. So ek het eerlikwaar so baie verskuldig aan Rian wat ek by hom geleer het. Hy het ook die ongelooflike vermoë om kalm te bly onder druk. Miskien meer as enigiemand anders. Hy het ook die vermoë om te lag. Integraal. In 'n stadium het ons agtergekom hy grof verslange. En toe
probeer ons elke slang item wat ons in die hande kry, probeer ons uitsaai, net om van die camera af te sien, hoe sit hy in gril nadat hy die inleiding gelees het. Maar ek dink hy het dit ook agtergekom agterna. Die kuns om 'n bulletin aan te bied, waar jy 'n verskeidenheid stories het, elkeen met 'n verskillende mood, soos die Engelse sê. Is nie maklik om aan te bied nie. Met ander woorde, jy gaan van 'n baie moeilike, kom ons sê 'n gewigtige storie, 'n hoofstorie wat jy met die nodige erns moet aanbied. Na ligter transstories tot op die laagste storie van die dag is gewoonlik 'n tailender wat ons dit noem. Rian het dit reg gekry om elkeen van daai stories met die presies die regte stemming aan te bied. Dis hier waar jare se ondervinding sy merk laat. Nuus is gewoonlik ernstig en die stories verg begrip, simpatie, empatie en soms 'n glimlag in die stem. En Rian het dit bemeester. Sy pad saam radio, 'n baie algemene kennis, sy passie vir nuus en 'n gemak met sy moedertaal het hom meer van 'n storieverteller van die wêreldgebeure gemaak as 'n nuusleser. Televisie nie, want ons gaan voort met weer uitsendings in die nuwe bedeling. Maar nou ja, jy sal die programgidse daarvoor raadpleeg. Dit was in elk geval die laaste keer dat Marietta en ek saam die Afrikaanse nuus aangebied het. Na meer as 8 jaar. Ons het die eerste keer op maandag 7 Desember 1987 as aanbiedingsspan saam verskyn. En nou Marietta, verlaat jy ons om eersdaags in die huwelik te tree? Ons wens jou en Tersius alle geluk en voorspoed toe. En dankie Len. O, dis mooi. Ek en die aandnuus redaksie sê baie dankie vir 8 jaar. Dis 'n lekker samewerking. En ons neem van jou afskeid met hierdie ryker blomme. Ons gaan jou baie mis. Ja, Rian, ek gaan julle net so baie mis. Ek moet eerlik sê, dit was nie 'n werk nie. Ek hoop die mense kon altyd sien, dit is eintlik 'n lewe en ek was baie gelukkig om saam met hierdie span elke dag in die blokke te sak. Weet, ek dink een aanbieder is so goed soos wat sy mede-aanbieder is. Ek het baie lekker saam met jou uitgesaai. Baie dankie vir die redaksie se harde werk oor jare. Nou kyk ek vir julle dat julle my kan hoor en vir die ateljee span en vir die SAIK wat my die kans gegee het. Ek was 17 jaar in diens van die SAIK, dit is soos 'n ou se huis beginne voel. En ek hoop dit gaan goed met die nuwe ondernemings van die SAIK. Mag Afrikaans bly voortbestaan. En ja, nou gaan ek in 'n nuwe span in die blokke sak en ek hoop Tersius kan na soveel jare dieselfde sê as julle, maar baie dankie vir die kykers, want sonder julle is ons nie gehoor het nie, kan ons nie uitsaai nie. Die ondersteuning oor die jare, baie dankie. Ek het my werk baie geniet, ek was baie gelukkig en ek hoop julle kon dit sien. Ek hoop dit gaan goed met almal vorentoe. Totsiens en ek groet tot Dinsdag aand 8:30 op SAIK 2. Ek dink ek is verslaaf aan nuus en aktualiteit. As dit eers in jou bloed is, is dit soos 'n virus wat jy nooit ontslaaf van kan raak. Dit is 'n wonderlike gevoel van opwinding, daardie verslawing aan adrenalien, om voor die kykers te weet wat vandag die belangrikste nuus gebeure was. Voor die kamera te gaan sit en vir hulle te sê, mense, spitsele ore, maak julle oë oop, hier kom vandag se nuus. Dis 'n wonderlike gevoel. En 'n mens dink jy gaan ophou en jy gaan nie weer jou kontrak laat hernie nie en dan besef jy nee wat, jy kan eintlik nie daar sonder nie. Dit is in jou bloed. As jy eenmaal in die nuuswêreld is, dan is jy altyd daarin. En daai professionaliteit, daai alles wat so korrek is, as jy, dis amper soos wat die mense sê, as hy die nuus lees, dan weet jy dit is waar of dit het gebeur. En jy kan maar na hom luister as hy nuus lees, jou taal gebruik, gaan jy by hom kan leer. Ek geniet dit om in die oggend op te staan, wakker te word, nie wakker te skrik nie, en te weet, vandag saai ek uit. En my werk is my stokperkie. Ek geniet elke oomblik daarvan. As ek aan hom dink, afsien van die feit dat hy 'n goeie vriend is, dink ek altyd aan hom as 'n volledige uitsaaier. Ek dink hy het nog ooit in sy lewe onvoorbereid voor 'n kamera of agter 'n mikrofoon ingeskuif nie. Ek en Rian het altyd seker gemaak toe saam aangebied het dat een nou nie maroon dra en een rooi nie. So ons sal so mekaar die oggend bel en sê, luister, hoe lyk ons span vanaand? Dan sal hulle sê my das lyk so en my pak lyk so. Ek het later as hy party daar ingekom, eintlik meestal want hy het in die dag ook nog gewerk. Dan het ons net maar gesorg dat ons eens saamstem oor wat ons gaan dra. Maar kyk, Rian lyk baie netjies, ek kan hom altyd deur 'n ring trek en
dan kan hy ook saterdagoggende 5 uur sy karre was en sy gras sny met 'n laphoed op. Partykeer maak hy mense sien weer agter dat hy bietjie te netjies is. Ek loop hom baie keer hier by die SAIK by die parkeerplek raak en as hy so voor my staan en gesels is gewoonlik so aan die einde van die dag wanneer ek nou al afgemat is en huis toe gaan en hy kom netjies ingestap na die werk toe. Dan voel ek die hele tyd as my hare reg is, my oorbelle reg is, dit reg, want alles by hom lyk net so perfek. Rian looks the same way that he did so many years ago. I still need to find out how he managed to achieve that. Every now and again, I think because of the stress and the workload that we have, I would look and think, Criselda, you're probably getting a grey hair. He doesn't have any grey hair. When you try and look for wrinkles on his face, you can barely find them. There's a fox in a box, so pick up his locks, yeah. En hoe bly Rian Kruiwagen so jonk? Wat dink jy? Sê vir ons op Facebook of Twitter. He was a memorable guy on SABC 2 News. Ek gee khalas vir so mooi TV's, like mos wat as vir so mooi black and white TV's en drie black and white. My mother should tell stories about him because she went to school with him in Kimberley. I love your hair. Net hierna. Ek weet nie wat mense presies bedoel as hulle dink ek is die bewaker van die Afrikaanse kultuur. The old man has wit. Mense wie gewone kyker by die huis glo 'n ding as Rian Kruiwagen gesê het. Opspraak verwek toe hy sommer met 3 geraas musiektoekennings weggestap het. 'N Geleentheid waar almal van Randall Wickham tot Fokof polisiekar teenwoordig was. Amanda Strydom het tydens die toekennings gebieg dat sy enige tyd vir Jan sal aanneem as haar eie seun. Hier is Jan Blom se nuutste musiekvideo, Anna. Sy's a fox in a box, so Says rock and roll and God, yeah. Says feel out of dance down. Ek weet nie wat mense presies bedoel as hulle dink ek is die bewaker van die Afrikaanse kultuur nie. Wat ek wel is, is iemand wat help om die Afrikaanse kultuur uit te dra deur my Afrikaanse taal gebruik. En die manier waarop ek dit op televisie doen en ook wanneer ek op radio is of in die openbaar optree of selfs in my persoonlike gesprekke met mense is om te probeer om gewone standaard Afrikaans te gebruik. I think for SABC 2, firstly I want to express our pride and profound gratitude that he has stayed this long. And not staying long, I think he has brought professionalism to the news reading and also some kind of believability. The Afrikaans audience are finicky. They support mostly what reflects them well and also that upholds their culture. I think in that way he has managed to do that, to make them believe that while he was reading the news, he was also upholding the language, which is the Afrikaans language, the way he spoke it. He spoke it very well. The old man has wit. He really does have wit. Something funny about the gentleman. I've seen so many ads that he's done on television, the one about the Lurie's, the one at the South African Music Awards, and you saw this young man was appealing across the lines and his social networking sites were going crazy about how Rian was so funny. Goed, die eerste ding wat ek net moet sê is dat ek verskriklike uitstekend excuses of vlieg. Afrikaans wat almal kan volg, wat almal kan verstaan en Afrikaans wat nie met Engels deurspek is nie. Dit is waarskynlik wat hulle bedoel met die bewaker van die Afrikaanse kultuur in my geval.
En daarmee die einde van hierdie nuusuitsending. Ons groet tot môre aand om dieselfde tyd. Tot dan, alles van die beste. As you know, there are 3 bulletins at 7 o'clock every day, except weekends. And those bulletins are English on SABC 3, English also on ETV. But the Afrikaans bulletin has always attracted more audiences. And that for us is testimony that he sustained that in his community. Dis nie net hulle nie, dis dwars oor die hele Suid-Afrika so. Hy het 'n nasionale figuur geword. En hy is waarskynlik die mees geloofwaardige, die geloofwaardigste nuusleser wat ons nog ooit gehad het in hierdie land. And also I think staying 47 years, that's a lifetime. The man is just amazing. He's amazing and handsome too. Sorry. You know, that's the person you want to be when you grow up. Grew up watching him, idolizing him. He's an institution in my house and still is. You know, when you know that somebody is a legend, it's when you were a kid, you saw him acting as a newsreader, and he was indeed a newsreader, and you then came to work with that individual that is, you know, larger than life. And you know, it's very impressive. It's something that we as, you know, upcoming journalists can just aspire towards, and I say big ups. Every time we look up to the Afrikaans desk, you always see Riang dressed immaculately, focused on the computer, hacking away at it and trying to figure out. It's as if he's trying to figure out where this computer works as opposed to the old typewriter. So it's always such an interesting experience looking at him and trying to see this old world guy trying to navigate this modern technology that we have in the newsroom now. Maar ek dink wat Rian gedoen het is hy het in 'n groot mate het hy die jonger klomp het hy onder sy vlerk geneem. Hy het hulle gehelp waar hy kan. Hy was altyd gereed en bereid gewees om te help. His contribution to broadcasting, not only to the SABC but to broadcasting in general, has been immense. Rian's legacy, I suppose, in the newsroom will always be his commitment to his craft, his dedication, his professionalism. And for me, I think it was a huge honor to work alongside someone like Rian. That's what I aspire to be like. I hope someday that I could have that kind of authority, that kind of credibility. Of course, I'm credible, but that kind of credibility doesn't come every day. Wanneer Rian Kruiwagen 'n bulletin aangebied het, was daardie bulletin se geloofwaardigheid soveel groter. Mense, die gewone kyker by die huis, glo 'n ding as Rian Kruiwagen dit gesê het. En geloofwaardigheid is nie iets wat jy agter elke bosjie uitskop nie. Wel, ek weet nie wat gaan van Afrikaanse nuusverbruikers word nie, want hulle is 'n spesie op hulle eie. Hulle glo nie soos hulle dit gelees het in hulle eie koerante, Beeldburger, Volksblad, Rapport, en hulle glo nie soos hulle dit net as hulle dit gehoor het uit Rian Kruiwagen se mond. As a channel, I think he has also given the channel, the brand, SABC2, the brand, the credibility. Goeienaand en welkom by die nuus. 'N vurige sewende laan kyker van die dorpie sonder krag wat met ernstige onttrekkingssymptome gediagnoseer. Mevrou Baby Woeskroes, wie het 'n episode van die gewilde seppie misgeloop en toe na bewering soos 'n mal haas te kere gegaan, mal met 'n vuil waslap gedreig. Vuil, wie nog? Wie is die mense? As gevolg van die dag se gebeure, het SABC 2 drastiese stappe gedoen. Lekker. Om verdere konsternasie te voorkom. Meneer Hoendertand, Sondagmiddag sal voortaan bestaan uit 'n herhaling van Pasella, die 7de laan omnibus, gevolg deur die Nuus in Afrikaans en Fokus. Wat gaan aan? Sondag vermaak. SABC 2, dis mos lekker. He has also brought with it and the trust from his community, the Afrikaans speaking community, because it was not just the white speaking Afrikaans community,
It was everyone across the racial line that followed him, that respected him, that revered him. As you remember, there was a time, I think, in the history of the SABC where news felt that he spent too much time, that they wanted some kind of change. But the audiences, they responded harshly to the SABC. There were all kinds of reports to say, how can you do away with something that we revere so much? He appeals to so many people across the color line. That is just amazing. Whether you've watched the Afrikaans news in your life or you haven't at all, but when you hear the name Riaan Kruiwagen, automatically somebody thinks that veteran SABC newsreader. And there's not many people, I must say, who would have that kind of image in people's minds, no matter which color line or where it is that you come from. Riaan het op sosiale media netwerke soos YouTube en spotprente en in die koerante gereeld koning gekraai as Suid-Afrika se eie Chuck Norris. Stuur vir ons jou snaakste Riaan grappie op Facebook of Twitter. Well, I haven't watched him much in the past because he is Afrikaans speaking and I do prefer watching English news. Hy is daar so vandat ek kan onthou TV begin bestaan het. Ek sal hom altyd onthou dat hy lewe geblaas het in Hans Das. Niemand kon Hans Das story vertel soos hy nie. Want hy is die perfekte Suid-Afrikaner, die Afrikaans sprekende met die beste Afrikaanse woord gebruik. The industry, I think it's great that he's come a long way and he can encourage young people to follow in his footsteps. My kinders wat al getroud is met hulle kinders praat nou nog daaroor. But it'll be interesting to see what he's going to do in the future. Net hierna. Julle moet die Afrikaanse nuus kyk, dan kan julle hoor hoe Afrikaans ordentlik gepraat gaan word. Niks kom vanself nie, niks is maklik nie. I didn't know, do I call him Mr. Kruiwagen? Do I call him Riaan? Ek onthou die eerste werklik dramatiese berig wat ek uitgesaai het. It's my home. Sy nuus klaar gelees het en daar's geen beter nuusleser as hy nie. Bona le ntate Riaan mo makeupu ke motlotlo o moholo ha holo hobane ke motho a ikokobeditseng le ha fihla o fihla a ntse a lefatshe o rata batho kaofela. Ntate Riaan o a re dumedisa kaofela ha a kgetholle ebile o tseba mabitso a rona ka Sesotho ka nako o bile wa bua Sesotho le Sezulu le rona. The thing I will miss the most is just when I come into the newsroom and he's sitting there already. He'll turn slightly and he'll go, Mevrouw Karels, huh? And then you know that he's seen you. When I first started, I'd be a bit awkward because I didn't know, do I call him Mr. Kruiwagen? Do I call him Riaan? Kijk, die een ding wat, denk ek wat Riaan vir hulle geleer het, is dat niks kom vanself nie, niks is makkelijk nie. Dit lyk miskien makkelijk wanneer Riaan Kruiwagen een bulletin aanbied. Maar Riaan het hard gewerk voor die tyd. Hy het sy voorbereiding was baie deeglik gewees. Hy het, as daar iets is wat hy nie self weet nie, dat het gaan naslaan. Ek het dus meertalige bronne gehad. En dit het gebeur, dan sal Riaan my bel en vir my vra na ding. En dan vra ek vir hom eerstens, hoe spel hy dit? So in die laat 70er jare toe ek nog skool gehou het, ek het by Engelse skool gehou, Rondebos Boysaai, en ek het Afrikaans eerste taal gedoseer. En ek onthou het altyd vir die kinders gesê, julle moet die Afrikaanse nuus kyk, dan kan julle hoor hoe Afrikaans ordentlik gepraat gaan word. Jy weet ons ouens, soos jy sê in die vermaaklikheidsbedryf, jy mix maar jou tails nou en dan, en 'n bietjie Afrikaans, bietjie Engels wil jy ingooi, en die manier wat jy jou woorde uitspreek is nie altyd so perfect nie, maar met Riaan Kruiwagen,
dit is nie wat hy altyd gelees het nie, dis hoe hy dit gelees het. Want daai Afrikaans wat hy praat, was 'n spesiale Afrikaans, 'n mooi Afrikaans. Rian se nuuskof begin gewoonlik 2 ure voor ons hom op die kassie sien. Agter die skerm skaaf die span aan taalgebruik, uitsprake, feite word nagegaan en nuwe stories kom in. Als gaan oor voorbereiding en professionaliteit, maar nuuslesers kan nie wegkom van die realiteit van die nuus nie en sekere gebeure word altyd onthou. Weet jy, daar is verskeie nuusberigte wat vir my as absolute hoogtepunte uitstaan in my lang loopbaan. Ek onthou die eerste werklik dramatiese berig wat ek uitgesaai het was in maart 1977, toe die grootste lugramp in die geskiedenis tot nog toe plaasgevind het. Toe 2 makrostralers van Pan Am en KLM op die eiland Tenerife gebots het, met 'n lewensverlies van, ek dink, 583 mense, as ek nou reg onthou. Dit was die eerste groot dramatiese berig wat ek uitgesaai het. Later het daar goed gekom, soos byvoorbeeld die rigtinggewende toespraak van F.W. de Klerk in die parlement op 2 Februarie 1990, toe hy aangekondig het dat alle verbode politieke organisasies gewettig gaan word en dat politieke gevangenes, insluitend Nelson Mandela, vrygelaat sou word. Toe het ek geweet, Suid-Afrika gaan onherroepelik verander. Die Helderberg-ramp, ek is daar die saterdagoggend dou voor dag wakker gebel om te kom nuusbulletins aanbied, want hulle het gesê die vliegtuig van SAL word vermis en ons moet die kykers ingelig hou. En ek is inderhaas hierheen, John Bishop is ook ontbied, maar voordat hy hier kon wees, het ek toe al klaar die eerste Engelstalige nuusbulletin aangebied en so het ons die kykers op die hoogte gehou. As mens dink aan die sittings van die Waarheid en Versoeningskommissie, Desmond Tutu het gehuil by die aanhoor van die emosiebelaaide getuienis. Ek onthou met die eerste sitting in Oos-London, toe aartsbiskop Desmond Tutu in trane uitgebars het ten aanhore van sommige van die skokkende getuienis. Dit was 'n besonder dramatiese bulletin om aan te bied. As mens dink aan die terreuraanval op die Verenigde State op 11 September 2001, met geweldige lewensverlies en al die drama wat dit tot gevolg gehad het. Die groot tsunami-ramp in Suidoos-Asië op Welwillendheidsdag, wat was het, 2006, denk ek, was het. En groot aardbewings, natuurrampe, die soort ding. Maar ek wil vir jou dit sê. Elke berig wat 'n nuusbulletin haal, word op daardie dag belangrik genoeg geag om in die nuus te wees. Daarom is elke berig vir my 'n hoogtepunt. Rian se nalatenskap, ek dink hy laat in die eerste plek, laat hy 'n baie moeilike voorbeeld om na te volg na. Dit gaan baie moeilik wees vir ander of vir die nuwe geslag lesers of aanbieders om aan Rian se voetspore te volg. Die uitgewers Naledi het lank aan Rian geknaag om 'n boek oor sy reis as nuusleser en Suid-Afrikaanse ikoon te skryf. In autobiografiese styl skryf Rian in Kruiwagen Afrikaans van sy kinderdae, sy familie, vriende, die goeie en die hartseer tye. Vir die eerste keer maak ons kennis met die siel van die man wat ons net op televisie sien. Die boek word oornag opgeraap deur bewonderaars en later lees Rian self die boek voor as lekker luister audioboek. Hierdie boek van my, Wat's Nuus, het ek binne 6 weke klaar geskryf. Ek het op 16 December 2011 gaan sit en ek het begin skryf. En 6 weke later het ek 85,000 woorde uitgehammer en ek dink amper die ding beslaan uiteindelik iets soos 222 bladsye. En ek hoor mense sê, is nogal nie 'n slegte boek nie, ek moet hom dalk koop en homself lees om te oordeel. Maar dit was vir my 'n heerlike ervaring om die boek te skryf. Dit was amper 'n soort bevryding, want jy weet, ek het diep hier binne in my herinneringe aan my kleintyd, my jeug, my jong volwasse lewe, my radioloopbaan, my televisieloopbaan, diep hier binne in my rondgedra. Wat gaan jy die meeste mis van Rian? Sê vir ons op Facebook of Twitter.
Net hierna in Fluit Fluit, my story is uit. His departure will be sorely felt. You have been an example to a lot of people at the SABC. I hope that he doesn't completely get out of the industry. We are profoundly grateful. It's my home. Rian, ek hoop jy kry nou regtig tyd om al die dinge te doen wat jy nog altyd wou doen en wat normale mense doen. I don't think that in all the years that Kruiwagen worked at the SABC that anyone, certainly in my experience, had anything negative to say about him. I think his departure will be sorely felt in the newsroom. Yeah, I think this is one guy who really liked his work. He did everything trying to show excellence. He read news with a passion. You could see that he's doing what he likes most. I only hope he enjoys the rest of his time whilst he's now away from the TV screens. From the SABC, we would like to say to you, you have done a good job at the SABC for 47 years. You have been an example to a lot of people at the SABC. And we want to say to you, really go and rest. A broadcaster will always come to you and ask you to come and assist the young ones. I do wish Rian well, and I hope that he doesn't completely get out of the industry and he does come back in a different capacity, perhaps as a mentor, perhaps as a somebody who will help train younger journalists. Well, all we can do is to wish him a long and happy retirement. He's dedicated and given most of his life to this organization, and so I think he deserves the break, and I hope that he has a long and happy retirement. Okay, Rian, from SABC2, we are profoundly grateful that you spent all these years helping us to promote SABC2 as a brand, and also helping us to extend the warmth to South Africans who always come to watch us. I always remember the story that you say you told us that you, when somebody did not pitch for work on that particular day, you were asked to do the television news and everybody forgot you there. Really, as the SABC, we are saying, we will not forget you. Goed gedoen. And I wish you all the best in the years to come. Ons wens Rian alles van die beste toe. Hy het 'n groot deel van sy lewe aan die SAIK gewy en ek dink dit is nou tyd vir sy gesin en ons wens hom 'n aangename aftrede toe. Ja. Vanaand sê ek na 37 jaar vir Suid-Afrika tot ziens. Ek het werklik gemengde gevoelens, want ek gaan die nuusaanbiedingsrol wat ek soveel jare vervul het, baie mis. Maar ek het ontsettende en onbeskryflike waardering vir die toegeneentheid waarmee soveel kykers my toegelaat het, om in die aande in hulle huiskamers die nuus aan hulle te bring. Ek het die afgelope paar weke letterlik honderde e-posse ontvang van televisiekykers wat my alles van die beste toewens met my uittrede. Ek het baie groot waardering daarvoor. Maar ek wil hê die kykers moet onthou. Geen mens is volmaak nie, geen mens is onvervangbaar nie. En ek sal dit geweldig hoog op prys stel as u my opvolger en my kollegas wat op die oomblik nog daar is, Karleen en Terrence, al die ondersteuning en onderskraging sal gee wat u vir my gegee het. En dat ons almal as Suid-Afrikaners skouer aan die wiel sal sit, saam sal werk, om van hierdie pragtige land van ons die mooiste en die beste land ter wêreld te maak. As ons dit doen, sal ek 'n baie gelukkige uittrede tegemoet gaan. En daarmee is dit Fluit Fluit, my storie is uit. Right! So how do you test Rama Soft? The tongue tip test! Aha! The tongue tip test!